Universal Kitchens and Granites. We'll help you get it up. Afrikaans.com en die Afrikaanse Onderwysnetwerk, die AON, speel 'n massiewe rol in kinders se opvoeding. Maar die een is vir die ouers. Oor die volgende paar weke is AON en Afrikaans.com hier om julle te help met daardie kwessies waarmee ouers gereeld te doen kry. Melanie Vosloo, projekbestuurder van Afrikaans.com en Daan Potgieter, uitvoerende hoof by AON, is hier om te gesels oor kinders se emosionele, fisiese, intellektuele en sosiale ontwikkeling. Baie welkom Melanie en Daan. Dankie. Hoekom het julle nou juist op hierdie reeks besluit? Leandie, as ons kyk na die 70,000 plus besoekers elke maand aan Afrikaans.com, het Afrikaans.com regtig 'n webwerf, 'n platform geword waar Afrikaanssprekendes thuis voel. Maar is veral ons leerhulp afdeling wat 'n magt om leerhulpmiddele gee wat so gewild geword het. Die hulpmiddele sluit in van voorskool, laerskool en hoërskool leermateriaal. Goed soos werkkaarte, lesplanne, plakkate, PowerPoint voorleggings, vraestelle, memorandums en so meer. En duisende leerders en onderwysers en ouers sê dat hulle nie eintlik daarsonder mee kan klaarkom. Ja, ek kan dit glo. Maar wat ons ook agtergekom het in die proses, en ons weet dit mos nou almal, dit gaan by 'n kind nie net oor sy intellektuele ontwikkeling nie. Enige ouer wil hê dat sy kind 'n gesonde, gebalanseerde mens moet wees wat die lewe in al sy aspekte kan hanteer. So daarom het ons ook 'n paar jaar gelede begin met die skryf van artikels wat ons spesialiste nader, goed nagevorsde artikels oor alle aspekte van menswees, maar veral van ouer wees en kinderopvoeding. Okay. En hierdie artikels het so gewild geraak dat ons juist besluit het op hierdie program. Ons het besluit om 'n hele reeks van 12 episodes wat in die volgende 12 weke gaan wees, saam te stel saam met AON, waar ons gaan praat oor alle aspekte van opvoeding, kind wees, ouer wees en die aspekte waarmee ouers en ouderwysers elke dag te doen nie. Dink Leandie wat vir my so belangrik is in die hele proses. Want daar's soveel goed wat met jou ouers oorspoel word. Ja. Oor wat is dan nou reg en wat is dan nou nie reg nie. En daar's 'n paar persepsies as dit kom by kinderontwikkeling. Ja. En dan die program wil reeds dit aanraak. Vir ouers sê staan net so bietjie uit die branders uit. Luister na die kundigheid en luister na raad wat daar is. En daar is genoeg skakels. Na byvoorbeeld Afrikaans.com toe, na die Afrikaanse Onderwysnetwerk toe en ons vennote toe om by die waarheid uit te kom. Ja. Dat ouers nie meer voel maar ons is nou in 'n stormagtige see. En hulle hoef skaam te wees oor dit nie. Ek meen jy kan hulp vra, dis regtig okay. En ek dink elke kind is tog so uniek. So dit is goed dat mense kan sê om dit doen, maar dan moet hulle dit gaan toepas en kyk wat werk vir hulle kind en dit is waarom hierdie hele program, hierdie 12 episodes sê ons maak die beste van jou kind. Want jou kind is uniek. Maar dan hoe gaan die AON nou aansluit by hierdie reeks? Ons glo in die eerste plek in moedertaalonderrig en daarom wil ons seker maak dat inisiatiewe soos hierdie met 'n vennoot wat ons in Afrikaans.com het, dat ons kan hande vat om ook hierdie ideaal en hierdie visie van ons te laat realiseer. Ons het die kundiges en saam met Afrikaans.com het ons 'n paneel van kundiges wat oor elkeen van die aspekte wat Melanie nou aangeraak het, 'n bydrae kan lewer. En die AON maak seker dat ons dan ook hierdie kundigheid en ook die kundiges wat daar is, 'n blootstelling gee en dan ook wil ons seker maak dat die ouer gemeenskap en leerders reeds spesifiek in die vroeë kinderontwikkelingsfase kennis neem van dit wat daar is. Ja. En ons ondersteun dit natuurlik baie sterk. Dankie dat julle ons inspireer en dat julle ons herinner aan hoe belangrik ons moedertaal is en moedertaalonderrig is. Dankie. Dis 'n plesier. Gaan loer na AON se webtuiste vir nog inligting oor hulle bydrae tot vroeë kinder, leierskap en taalontwikkeling. En na www.afrikaans.com vir nog inligting oor hierdie en ander onderwerpe. Plus gratis leerhulpmiddels. Ek kan nou omdat julle sukkel